Goeiedag geliefdes, professor Aubrey Burger van JCR MTS hierso. Ons almal ken hierdie gedeelte uit Psalm 121 uit, glo ek. Baie gewilde gedeelte, vers 1. 'n Bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Waar sal my hulp vandaan kom? En dan sê vers 2, my hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Nou geliefdes, as ons ons oë oplig, soos wat ons sê in Psalm 121 vers 1, na die berge toe. Het jy al daaraan gedink hoeveel keer ons dit doen, hoe gereeld ons dit doen? En daarom kan ons vandag sê, en ek wil vir u 'n bemoediging gee om te sê dat so dikwels wat jy jou oë ophef en sê dankie Here, dit was net genade. Want dit is wat ons inderdaad doen wanneer ons oë oplig na die berge toe, om te sê dis waar my hulp vandaan kom. Ons sê vir hom dankie Here, want dit was net deur genade wat u dit aan my toegestaan het. Jy sê geliefde, elke dag kom God en hy stort soveel mooi uit genade oor ons uit. En wanneer moeilike dae kom, dan dra daai een en selfde genade wat hy reeds op ons uitgestort het, in liefde deur, waardeur ons gaan. Maak nie saak wat dit is nie. Maak nie saak hoe donker dit is nie. Maak nie saak wat die dag of die nag in jou lewe vir jou bring nie. Glo my, die genade van ons magtige God en hemelse Vader is waarlik genoeg vir ieder en elk van ons. Ons moet dit net begin besef, begin aanneem en hom vashou. So volgende keer wanneer jy by Psalm 121 vers 1 wil opoffer, dan sê jy, Here, ek lig my oë op. My oë op na U toe. En ek sê vir U klaar dankie Vader vir die genade wat U alreeds op my laat uitstort het. Amen. Nou ja, wees geseënd. Stay safe. Be blessed. In the name of Jesus. Amen and shalom.